Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons speel hier in die boek Spreuke net met die wysheid van Salomo oor die lewe. Die ondervinding, die lewensondervinding wat Salomo opgedoen het en het neergeskryf het as wysheid vir ons. Spreuke 19:1 sê, dit is beter om arm en eerlik te lewe as om met leuns te lewe en 'n dwaas te wees. Ek dink die klem vir my hierop gaan nie die arm of die ryk of die klem gaan om met leuns te lewe. Ek dink min goed is so verwoestend vir jou gees, vir jou siel, vir jou verhoudings soos leuns. Om regtig vry te kom van leuns is 'n geskenk. En dis wat hierdie skrif sê, hy sê jy is dwaas as jy met leuns aanhou leef. So, wat is die wysheid van om vry te kom van leuns? Ek dink natuurlik die wysheid is nie om net uit te blaker al jou leuns en geheime en sonde van jou verlede en dit net oop te gooi vir almal nie, want dis kosbare goed en die skrif sê ook, ons moenie hierdie koninkryksbeginsels vir die varke gooi nie, want hulle gaan dit vertrap. Maar om na 'n wyse persoon toe te gaan en sê, weet jy, ek leef met bagasie, ek leef met leuns en ek wil skoon kom. Ek wil rein kom, ek wil my sonde bely. Daar was iets moois in ons Rooms-Katolieke kerk, van waar jy 'n bieghokkie het, waar jy kan gaan en kan jou sonde bely. Dis mooi, die skrif leer ons dit, dat bely mekaar julle misdade en julle sal gesond word. Leuns kan jou tot fisies siek maak. So wat van jy maak 'n besluit? Iewers in die volgende paar weke, soek 'n wyse persoon wat jy kan vertrou en gaan maak leuns skoon. Gaan bring dit in die lig. Haal dit uit die duisternis uit en jy kan vry wees. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat ons na Jesus toe kan kom. En hy het gesê, bely julle sonde, julle misdade aan my. As jy berou het oor dit, ek kan jou vergewe en ek kan jou nuut maak. Here, die skrif leer ons ook, ons kan aan mekaar ons misdade bely. En hy kan ons gesond maak. En hoe bid ek nou vir mense om uit leuns uit te kom en vry te kom. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die uitnodiging. Kom na my toe. Dankie daarvoor, Here. Ons bring ons leuns na U toe. En die waarheid sal ons vrymaak. In Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer.